piercing? Of is het nog steeds net dubbelkin in je neus gehad? Moenie vir my kwaad word nie, Miss Awesome. Ek het jou gesê, ek wil liever WhatsApp. Sien my skuld jou airtime is op nie. Ek het in elk geval airtime op jou laptop gekry. Wat ga jy doen met jou ma? Ek vind jy weet sy soms 'n klein... Okay, sorry! So... WhatsApp. Praat voor WhatsApp, jy weet ons kan WhatsApp van die rekenaar af en dan verset sikkel met die hele... Okay, sorry, ek sal nie weer nie. Wat is dit vir ons naam te beteken? Sê dat ek nie van nuwe goed hou nie, is net ek is bang ek maak myself belaglik. Praat van belaglik, het jy juffrou Poggenpoel se laaste Zoom-klas gesien? Dit was hilarious, het soos 'n misvormde olk gelyk met drillende neusgate en dubbelkinne. Ek is nie mean nie, dis die waarheid. Jy is laatst om vir my te kan aanpraat oor mean wees. Jy weet ongeskik as jy met jou ma. Wat sou het, Sue? Jy hou nie vriendin, wat sou het? Sy weer mislik. Drink sy weer. Kry sy nie goed, ek toch niemand kan alcohol koop he. Nee, my pa Klaas is 'n brombeer, dat hy nie sy beerkie kan geniet in die hand nie. En nou doen ek het weer. Ek praat oor myself en jy wou iets sê. So iets wat ek kan doen? My ma? Sy wie chief in charge. Dis ek om sy nie wil hier met school te gaan nie. Denk positief so. As jy vir die volgende paar weke nog steeds vir jou broer en sister skool gegee kry en jy wil nog steeds onderwijsres word, dan weet jy, jy het jou roeping gevind. Dis beter. Ek mis jou glimlach. En ek mis ek baie dinge wat ek jy gedink het, ek so mis nie, soos school, rasende gange, om een toebroekie te deel met jou en Stefan, en ons net in een kar kon klim en ry. En al die veldreservaat, parkie, of die see. Dink ek mis die see die meeste. Ons bier is hellig vir kleur klinks as die see. In my kop kan ek die golwe oor spat en ek kan die blafferye see my oorverklaar. As ek met my oor stuif genoeg toekruip. Voel het asof ek rarig daar is. Maak jy oot toe, Sue. Maak toe, kom. Kom sal, maak toe. Sst, oké. Ons stap met ons tone tussen die klam, sandkorrels, kalfvoethuis toe. Ek kan ons ook pauze oor ons lekker sewe vakantie en ander minderheid laat sleg voel. Dit is die plek waar skerpioene vervang word met krappies en klippe deur skulpe, sonwesies deur vriende, die droogte deur seewater, die donker deur skemeravonture, laat aand giggels en nadare. Gooi ons sente uit op goedkoop lekkers en ons vergeet soms om tanden te borsel. Die reek van die see sit vas in ons hare en die sonse merke dopstuif teen ons skouers af.
koop roomys by die vriendelike tannie en ons lag tot ons maagpyn in die aand. Skiet buite triomfeer op ons skuite, maar ons steek het weg onder 'n kombers langs die strand. Plek waar die sterre so hoog soos die water maar laag genoeg hang om met ons gedagtes te sweef. En vir die eerste keer voel die son opkoms vars. Dit hou ons op ons tone weg van die blou blaasies en lockdown en weg van vrees. Ek's bang so nie vir die virus nie, maar vir die res. Wat is ons nooit op see vakantie kan gaan nie? Wat is ons nooit ontslaan raak van die maskers nie? En nie die maskers wat die virus weggaan nie, maar die maskers wat van ander mense al weggaan. Ek is simpel, maar hulle tannie! Nee, ek het sy sê gevinnig bezig met wiskunde. Tannie, vir toe, nee, wacht tannie, dis ook waai tannie? Waai so? Spier is een lichtkleur klink soos die see. En as ek my oog stijf genoeg toeknyp, kan het voel asof ons daar is. As jy op soek is na die perfekte plek vir 'n gesinswegbreek, kyk 'n bietjie na wat die ATKV oorde alles bied. Hier kan pa en ma voete in die lug ontspan terwyl die kinders na hartelusker jakker. Daar is ook tonne aktiwiteite vir die hele gesin. Van 'n son en see vakansie tot 'n bosveld wegbreek. ATKV oorde is net waarna jy op soek is. So pak in en kom span uit by een van die 7 pragtige ATKV oorde. Vir meer inligting, gaan na atkvoorde.co.za.